Everything. Okay, anybody for where the chocolate oat bar is? Gaan daar nie 'n pad oor na Francis toe nie. Weer terug op die grondpad. Okay. Nee, is alright. Ek gaan okay. Ek weet waar hulle verkeerd gegaan het, hoor. Dis waar. Okay. Okay. Julle moes Achter die berg, nee. Jullie moeten op daai raf afgekomen. Bij die buffelkamp. Dat is al een hek daarboven. Ja, maar bij is baie ver. Maar het is wel right, dus. Hier die padje gaan we hier. Daar, oh,
gaan ons hier ontmoet om oor die land te bring, maar as ons hier uitkom is dit ook korrek. Man, dan is dit net waar slaap julle vanavond by Soetendal? Dan is die kortste pad nee, is al langs die teerpad. As ons julle terugkom hier oor dan gaan hier weer 'n pad ja, heen. Nee, is te ver. So as ons is hier, ons jylle, gaan hier deur. Dis hy. Hou net al met die julle sal 'n groot beeskraal kry later, hoor. Hou maar net af. Okay, al die hekke is oop. So ons gaan deur hierdie hek. En dan al die naai draad. En ons volg daai draad. En hy bring ons teerpad toe. Hy gaan julle baie naby die teerpad bring. Thank you.